Goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here weer eens. Pastoor Terry wat saam met julle kuier vandag met ons dagstukkie. Here, ek wil vir u baie baie dankie sê vir hierdie wonderlike dag. Weer eens, Here, dat u ons so liefhet dat u vir ons nog 'n dag bygevoeg het. 'n Sonskyndag in ons lewens, Here. Here, ek kan nie genoeg vir u sê dankie daarvoor. Ek kan nie genoeg sê, Here, ons wil ons hande omhoog gooi en u te loof en te prys, Here, want u is en was en sal altyd die almagtige God in ons lewens wees, Here. Dankie vir hierdie voorreg vanoggend, Here. Vanoggend gaan ons bietjie gesels en ons temaatjie vir vandag is, ons opskrifie is jou hemelse leidsman, jou hemelse leidsman. So as ons kyk na ons hemelse leidsman, wie is werklik jou leidsman? En hy sê vir ons in 2 Kronieke 19 vers 9, hy sê, en hy het aan hulle bevel gegee en gesê, so moet julle handel in die vrees van die Here, met getrouheid en met volkome hart. Hoor gou mooi, jog, hoor net mooi. Hy sê, en hy het aan hulle bevel gegee en gesê, so moet julle handel in die vrees van die Here, met getrouheid en met volkome hart. My boetie, my sussie, wow, die Here is werklik ons leidsman. Hy gee vir ons hierdie belofte. Hy sê, en hy vra vir ons, hy gee ons 'n bevel hoe ek en jy moet lewe. Hy sê, hy gee ons 'n bevel hoe ons moet optree. Hy sê, in die vrees van die Here. Ek en jy moet in die vrees van die Here optree. So wanneer jy in die vrees van die Here optree, is hy jou alles. Dis daardie liefde van God wat in jou leef en om jou leef en oor jou leef en onder jou leef. Jy leef volkome in sy wil wanneer jy in die vrees van God is. Prys die Here, man. En hy sê verder, met getrouheid. Ek en jy sukkel met getrouheid. Hoe sukkel ons nie met gehoorsaamheid nie? Hoe sukkel ons nie met getrouheid nie? Nou my boetie, my sussie, as ek en jy getrou aan God is, is hy getrou aan ons. Ons kan nie verwag hy moet getrou aan ons wees as ek en jy nie getrou aan hom is nie. Nadat hy vir ons gesê het hoe ons moet lewe, hy het gesê handel in die vrees van die Here, handel in sy liefde, handel in sy weë, handel in sy wil. En hy sê met getrouheid. Wie wat my boetie, my sussie, baie keer van ek en jy nê, sukkel ons om ons deurbrake te kry. Weet jy hoekom? Want ons gee te vinnig op. Ons wil nie getrou wees aan God nie. Ons wil dit nou gedoen hê, maar ek wil vandag vir jou sê, hou vas met getrouheid. Die Here toets vir my en vir jou. Hy toets of ek en jy gehoorsaam gaan wees. Hy toets of ek en jy getrou aan hom gaan wees. En hy sê dan verder, hy sê, en met volkome hart. Nie met 'n halwe hart nie, met jou hele hart moet jy hom kan vertrou. Met jou hele hart moet jy hom kan loof en prys. Met jou hele hart moet jy vir hom sê, Here, ek is getrou aan u, met jou hele hart. Hy soek nie net een kamertjie nie, hy soek al vier hartskamers, is syne. Hy soek dat hy tempel van jou aan hom moet behoort. Hy sê, met getrouheid. En jy moet in die vrees van die Here moet jy handel. Jy moet in sy weë wees. Och, halleluja, prys die Here. Ek voel sommer lus om te preek vanoggend. En eintlik is dit net 'n dagstukkie. Ek wil net vir jou sê, my boetie, my sussa, laat toe dat koning Jesus jou hemelse leidsman is. Laat hy jou die leiding in jou lewe gee. As jy gaan kyk, hy sê weer, hy het ons bevel gegee, hy het ons 'n opdrag gegee. Kom ek en jy voer daai opdrag uit, dat ons in God se vrees sal handel, dat ons in sy wil sal wees, in sy liefde sal wees. En dan kom ons wees getrou aan koning Jesus. Hy is altyd getrou aan my en jou. Dink jy nie dis tyd dat ek en jy getrou moet wees? Kom ons gaan met volle hart, met jou hele hart, klim jy hier in en jy sê, Here, ek gaan getrou aan u wees, om in u weë te wandel. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike boodskap. Och, Here, ek kan net U loof en ek kan U prys. Here, want is hierdie stukkie van elke dag wat ek hier sit Met die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat my die krag gee om aan te kan gaan, my die krag gee om op te kan staan, die krag en die wil gee om te sê ek kan, ek wil en ek sal, soos wat U altyd daar is, Here. Wil ek sê, Here, soos wat U Johannes 1 vir ons sê, in die begin was dit die woord was God en die woord is God. So wil ek in U wandel, Here. Dat U altyd in my sal wees, dat ek U, Here, in U vrees sal wees, in U liefde sal handel, Here, maar met getrouheid, Here, met my hele hart. Seën ons deur hierdie dag, Here. Dankie dat U nooit U rug op ons gedraai het, Here, maar ons volkome liefhet met U hele hart. Here, ek kan net U loof en ek kan U prys daarvoor. Ek maak ons toe opnuut onder U bloed, Here, en ek seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Ek bid dit in Koning Jesus. Amen en amen en amen.